Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. Ek hoop julle het baie baie lekker geslaap en julle is reg vir hierdie dag wat voorlê. Nou ja, wat is 'n dag sonder gebed? Here, baie baie dankie. Dankie dat ek die voorreg het om hierdie dag saam met my boetie en sissa te kan ingaan. Dankie liewe Here vir 'n nag van rus wat U in ons lewens toegevoeg het. Dankie Vader dat ons rus kon inkry en dankie liewe Here dat ons hierdie dag saam met U kan begin. U wat reeds voor ons uitgegaan het om ons paaie vir ons gelyk te maak. Vader, ek bid om elke boetie en sissa vandag persoonlik te ontmoet. Vader, ek bid dat U hulle sal lei waar U hulle nodig het. Ek bid in Jesus naam vir bonatuurlike krag en vir goddelike wysheid. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat niks te veel of te groot vir hulle sal wees nie. Ek bid, liewe Here, alles wat hulle gaan aanpak, dat hulle dit sal aanpak met 'n glimlag en met positiwiteit in die naam van Jesus Christus. Ek bid, liewe Here, dat hulle dag gevul sal wees met sukses en met voorspoed, Here, en mag die goedheid en guns van Jesus Christus oor elke een wees deur hierdie dag in Jesus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief vir elke boetie en sissa vanaand sal toevou met 'n soete nagrus. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, dat hulle goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk môreoggend sal opstaan. Ek bid vir U hand van kalmte oor elke een vanaand en ek bid, liewe Here, vir rustigheid in elke een se gemoed, in hulle harte en ook so in hulle gedagtes terwyl hulle slaap. Here, dan vir elke selgroep wat bymekaar kom vanaand, Here, bid ek. Ek bid vir U hand oor elke byeenkoms. Ek bid vir U teenwoordigheid om 'n soete geur in die byeenkoms los te laat. Vader, raak asseblief die leier se lippe aan. Liewe Here, dat die woorde wat gespreek word eenvoudig en verstaanbaar genoeg sal wees. Ek bid dat elkeen die vrymoedigheid sal hê om deel te hê aan die gesprek. Ek bid, liewe Here, vir dissipline en vir orde, liewe Here, waar die duiwel wil kom steel, liewe Here, bid ek 'n muur van vuur van beskerming om elke byeenkoms, aanlyn of fisies, in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa vandag en hou asseblief elkeen veilig vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Lekker dag vir elkeen verder. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus is baie lief vir julle. Totsiens almal. Bye bye.